My naam is Tina van Niekerk. Ek boer hier so net noord van Pretoria, hier aan die Apiesrivier, en ek boer met lenne en met vleisbeeste. Boerdery het maar sy uitdagings, maar dis nog steeds baie baie lekker. Die boerdery se naam is Rena Melkery, want ons het vir baie jare wat ons gemelk het, en na die melkery het ons oorgegaan na lenne toe. So seker so 32, 33 jaar terug. My man het altyd al wat hy gelees het was die Landbou Weekblad. In elk geval toe sê hy nie, hy wil boer. Hulle is baie oud, hoor. Julle moet hulle met respek behandel. Hierdie is nou die bruin highline, nê, wat ek is 'n wonderlike hoender, hoor, regtig vir my 'n wonderlike hoender. Ons voer met die hand en ons haal ook uit met die hand. Dis nie outomaties nie. En ons tel elke hokkant. As hulle die eiers uitgehaal het, word die stapeltjie op die punt neergesit en dan word neergeskryf. Hoeveel het ons hier gekry? Ons weet hoeveel henne is hierso, so ons weet wat se lê persentasie. So ons kan uitwerk elke dag. Ons het soveel eiers gekry.